Die grootste oorlog in jou lewe is dalk nie in die wêreld nie, maar binne in jou. Kom ons praat eerlik oor die oorlog tussen jou hart, jou gedagtes en jou geloof. Welkom, dis tyd vir Waagmoed en Lewe. Ek is Marina Meiburg. Verkry waagmoed deur inspirasie, geloof en wysheid uit God se woord vir jou lewe. Hallo vriende, ek verwelkom jou graag by episode 4 van Waagmoed en Lewe. Ek weet nou nie van jou nie, maar as 'n mens na die nuus kyk, is oorlog amper in elke opskrif, nuusberig en koerant, konflik tussen lande, dreigemente van groter oorlog, en daar is selfs besprekings oor 'n derde wêreldoorlog. Maar vandag wil ek oor heeltemal 'n ander oorlog praat. 'n Oorlog wat nie op 'n slagveld gebeur nie, maar binne in jou. Die oorlog wat in jou hart en jou gedagtes woed. Jy weet, daardie plek waar jy eintlik weet wat reg is, maar jy doen dit nie altyd nie. Dit is mos of die verkeerde ding net soveel makliker is as die regte ding. Nou so slaan Paulus nou die spyker op die kop in Romeine 7 vers 19 as hy sê, want die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Klink dit vir jou bekend? Ja, dis vir ons almal bekend. Jy weet mos, ons wil die regte ding doen, maar dit sukkel somtyds, soos die een oom eendag gesê het, toe hy hom gruwelik vererg het vir iemand. Ja, en daar lê my mandjie vrugte, met verwysing na die Heilige Gees, nou die hele paadjie vol. Val jou vrugte ook partykeer die paadjie vol, as die oorlog binne in jou so woed? Die oorlog tussen wat jy weet reg is, en wat jou gewoontes wil hê, wat jou emosies voel, en wat jou vlees begeer. Jesus ken ons so goed. In Matteus 26 vers 21, midde in sy grootste emosionele worsteling, sê hy vir die disippels, waak en bid, dat julle nie in versoeking kom nie. Dan sê hy, die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. En ja, as ons mekaar in die oë kyk en regtig blaatant eerlik is dit nie maar waar ons onsself dikwels bevind nie? Jy wil verander, jy wil groei, jy wil daardie ding los, maar daardie een gewoonte, daardie een troos dingetjie, daardie een herinnering. Hulle stook die oorlogse vure hoog en hou dit aan die gang. Nou party mense probeer die oorlog stilmaak met kos of drank, besig bly, die verhouding, dan daai verhouding, sosiale media, of probeer net eenvoudig om dit so diep te bære, in 'n poging om dit te ignoreer. Soms is dit net te eina. En al probeer jy jou uiterste bes om daardie oorlog te stop, jy beskik net eenvoudig nie oor die kapasiteit om met daardie seer te deel, sodat die oorlog kan stop nie. Nou die Bybel sê iets baie belangrik oor hierdie oorlog. Kom ons kyk gou daar in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. Ek gaan dit vir jou uit die boodskapvertaling lees in duidelik verstaanbare Afrikaans.
Kom ons lees. Natuurlik is ons doodgewone mense, maar ons leef glad nie volgens die reëls van hierdie wêreld nie. Nee, ons is in 'n voltydse oorlog gewikkel om die goeie nuus uit te dra. Maar ons wapens is nie mensgemaakte wapens nie, gelukkig nie, sê hy. Ons staan in die Here se diens en daarom kry ons al ons wapens by hom. Daarmee vernietig ons alles wat in die pad van die goeie nuus staan. Selfs die heel sterkste vestings van die vyand. Met hierdie wapens vernietig ons elke vals argument. Elke hooghartige leuen wat die ware kennis van God probeer verdraai, loop ons met God se wapens onderstebo. En elke gedagte wat deur ons koppe gaan, neem ons gevange en lewer dit aan Christus uit. Ons dink slegs wat hy wil hê. Omdat ons tot die tande toegewapen is, staan ons gereed om elke stukkie ongehoorsaamheid te straf en daarmee af te reken. So vriende, jy sal met my saamstem dat nie elke gedagte wat in jou kop opkom, 'n gedagte is wat jy moet aanhou kos gee nie. Party gedagtes moet gevange geneem word, party herinneringe moet losgelaat word, party gewoontes moet eenvoudig beëindig word. Ons moet klaar kry met die dinge van die vlees, sodat ons lewe 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige of aanneemlike offer kan wees. Nou ek praat met jou reguit en eerlik vandag. Dit is so. In sommige areas is dit maklik om die oorlog te stop. Maar in ander areas is dit nie so eenvoudig nie. Tog kan ons saamstem dat die oorlog nie vir altyd kan voortgaan nie. Ons verstaan ook dat die oorlog nie beteken dat jy klaar verloor het nie. Die oorlog beteken God Heilige Gees is besig om in jou lewe te werk. Anders is daar mos nie 'n rede vir die konflik nie. Paulus sê mos in Galasiërs 5 vers 17 dat die vlees teen die gees begeer en die gees teen die vlees. Hoofletter gees, nê? En dit, vriende, is wat die oorlog veroorsaak. Maar hier is nou die goeie nuus. Jy hoef nie hierdie oorlog alleen te veg nie. Jesus het reeds die grootste oorlog gewen. Hy sê in Johannes 16 vers 33 dat ons in die wêreld verdrukking sal hê, maar dat ons goeie moed moet hou, want hy het die wêreld klaar oorwin. So, liewe luisteraar, wanneer jy jou gedagtes, jou hart en jou stryd na Jesus toe bring, begin die oorlog stil raak. Nie omdat jy nou skielik perfek is nie, maar omdat jy goeie moet hou in Jesus se oorwinning en hom vertrou soos wat jy elke oorlog in jou lewe een vir een aan hom oorgee. Soos jy leer om gedagtes te stop en te vervang met gedagtes wat stig, soos wat jy leuen stop en die waarheid kies, soos wat jy met jouself genade het wanneer jy foute maak en nie jouself aanhou verwyd en verwerp daaroor nie, en soos wat jy opstaan elke keer wanneer jy geval het. Ek groet jou vandag vanuit Paulus se pen aan die Filippense. Filippense 1 vers 6. Hy wat 'n goeie werk in jou begin het, sal dit volëindig tot op die
dag van Jesus Christus. Vriend, Jesus se dit is volbring aan die kruis. Het nie net die werk in jou lewe begin nie, hy gaan dit ook klaar maak. So, as daar vandag 'n oorlog binne in jou woed, moenie moed verloor nie. Daar kom 'n tyd om 'n besluit te neem. Dalk het jy vandag by daardie kruispad gekom. Kies dat die oorlog nie meer jou lewe beheer nie. Die oomblik wat jy daardie besluit neem en dit volkome aan Jesus gee, stop die oorlog in jou binneste. Dan is dit nie die opruimingswerk wat oorbly, soos wat Jesus jou van binne af verander en nuut maak. Dalk, net dalk, is vandag jou dag. Die dag wat jy besluit. Ek is klaar met hierdie oorlog wat my toekoms steel. Kom ons bid saam. Vader, oorlog is 'n realiteit. Ons sien dit prakties in die wêreld. En vir baie is dit nie net 'n woord nie, maar 'n verskriklike werklikheid. Ek vra dat U vandag by elkeen sal stil staan wat 'n oorlog in hulle binneste ervaar. Heilige Gees, dankie vir die werk wat U reeds begin het en dat U dit sal voltooi in elkeen se lewe. Vader, ek dank U vir die genade van Jesus Christus wat die wêreld reeds oorwin het en dat dit ons moed gee om ons eie oorlog aan Hom oor te gee. Vader, vir die wat vandag sê, vandag is my dag. Ek vra dat U elke een asseblief sal ontmoet soos nog nooit tevore in hulle lewe nie. En dat U die oorlog vir altyd sal stop. Vader, en dan vra ek ook asseblief dat Heilige Gees sagkens en liefdevol sal help met die opruimingswerk nadat die oorlog verby is. Ek loof, dank en aanbid U met my hele hart. In Jesus naam. Amen. Vriende, deel asseblief hierdie boodskap met iemand wat daarby kan baat. Mooi naweek en 'n geseënde samesyn met jou hartsmense. Tot volgende keer. Totsiens.